My nuwe boek gaan oor vroue. Die vraag is aan my gestel, wat is die basiese van ons geloof waaraan ons vashou? Dit geld vir kerkmense, maar dit geld ook vir nie-kerkmense. En ek wil veral ook fokus op hulle wat nog glo, maar wat nie meer sogenaamd kerkvas is. En daarom het ek vir myself gesê, wat is dit wat wesenlik die hart van ons geloof uitmaak? En ek meen dat Paulus dit raakvat as hy sê, dit is vryheid. Staan dan vas in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het, want die vryheid is gekwalifiseer. Dit is 'n in Christus, in die Gees vryheid. Ek probeer die boek uiteensit met drie groot dele wat by mekaar aansluit. Die een is, wat vra ware vryheid van jou om jou los te maak van die hele klomp goed? Die hele klomp goed waarin jy verknip is. Dis dalk nie net lelik of verkeerde goed nie, maar wat jou alles opneem. Aan die ander kant, om jou vas te maak, vas te pin aan die hele klomp dinge, soos 'n nuwe geloof, 'n nuwe hoop, 'n nuwe siening van God, 'n nuwe siening van jou medemens, 'n nuwe persoonlikheid, jou vas te maak daar. Hoe kom jy van die losmaak by die vasmaak uit? Dat's die brug tussen Jesus Christus. En ek wil graag stilstaan in die middelhoofstuk by hom. Sy spiritualiteit is 'n spiritualiteit van vryheid. Hy was vry. Hy het hom nie dat voorskryf deur die hoofstroom godsdienste nie. Hy het hom nie dat voorskryf deur die hoofstroom kulturele gebruike of sosiale gebruike nie. Hy was radikaal. Hy het die liefde van God kom uitspel. So van die losmaak tot die vasmaak gaan alles gefilter deur Jesus Christus. Dan beteken dit dat jy die nuwe of die ewige reeds nou kan leef. Ek dink die basiese van die boek is om te sê, wat is dit wat my basies 'n Christen maak? Of wat is die bate van Christen wees? Om vry te wees. Vry in Christus, soos hy.